Goedemorgen, maandagmorgen. En dit is een week wat voor ons ligt. En ik geloof met zoveel verwachtingen. Maar ook een week waar mens zeker besluiten moet nemen. Besluiten wat jou raakt. Besluiten wat jouw familie raakt. Besluiten wat elk kind raakt. Besluiten in hierdie week. Dan is die vraag. Wanneer ik een besluit neem, hoe neem ik het? En ek wil vanmorgen een kort gedachte met die deel uit Psalms, waar die psalmdichter het skryf, en hy praat van die twee weë. En het gaan eintlik oor, wat er weg kies jy? Want jy sien, in hierdie week wat voor jy lê, in hierdie dag wat voor jy lê, is daar een sekere weg wat jy moet gaan kies. En daai weg word bepaald deur die besluit wat jy en ek gaan neem. Hy kom en hy sê dat welgelukzalig is die man wat nie wandel in die raad van die goddelose en nie staan op die weg van die sondaars en nie sit in die kring van die spotters nie. Ek wil net praat oor hierdie gedeelte waar hy sê welgelukzalig is die man wat nie wandel in die raad van die goddelose. En jy weet, as kinders van die Allerhoogste God is die vraag, na wie toe wend ons wanneer ons raad nodig het? Na wie luister ons wanneer ons raad nodig het? En verseker, in hierdie dag gaan u raad nodig het. Maar die psalmdigter skryf het, hy sê, welgelukzalig is die man wat nie wandel in die raad van die goddelose nie. Is dit nie hartseer en tragies, dat ons juist na die goddelose gaan, hulle wat die Here nie ken nie, hulle wat eers 'n verhouding met die Here het nie, ons gaan na hulle toe, en ons gaan vra vir hulle raad. Ek kan baie goed onthou, so hele klompie jare terug, kom pastoor, en hy stap in by een van hierdie persone, wat God nie ken nie, wat 'n moslim is, en hy staan daar, en hy kom vra hom eintlik geld, en hy sê, ek verstaan nie, die God waarin jy dan glo, is hy nie in staat om vir jou te voorsien nie? Ek dink hoe vernederend moes dit nie gewees het, om daar te gaan staan, en met hierdie man te praat, en om te vra vir hulp, terwyl hy God nie eens ken nie, terwyl hy nie eens weet wie die ware God is nie, en hy gaan vra raad en hulp, by die goddelose, maar die versekering wat jy en ek in hierdie môre het, is met die wete, wanneer ons na God toe gaan, ons vra God se hulp, en ons vra God se raad, dan sal ons geseën wees. Maar die psalmdigter maak 'n baie belangrike stelling, en hy sê, welgelukzalig is die man, en ek wil vanmôre ook sê die vrou, en ek wil vanmôre sê die besigheidsman, en ek wil vanmôre sê jy wat in die werksplek sit, jy wat besluit jy moet neem, welgelukzalig is jy vanmorgen, as jy nie na die raad van die goddelose luister nie, maar jy wending en jy hart neem tot God. Ek vra jy mooi in hierdie morgen en hierdie dag, wanneer jy besluit jy moet neem, wanneer jy na raad luister, meed dit altyd aan Godse woord, laat toe dat die inspraak van die Heilige Gees jy tot die oortuiging sal bring van wat die besluit is die regte besluit. Mag jy in hierdie dag werklik God beleef, mag jy in die besluite God inkopereer, mag jy werklik waar geseend wees, mag jy 'n dag en 'n week hê wat anders sal wees as enige ander dag, as enige ander week wat jy al ooit voor jy in lewe gehad het, deur middel van om God te ervaar, God te beleef en werklik waar die teenwoordigheid van God wat hy omvou. Gaan in die vrede van die Here met hierdie gedagte, ek gaan nie luister na die raad van die goddelose nie, maar ek gaan luister na die inspraak van God se Gees hierdie dag in my hart en hy sal van my die regte leiding gee. Moenie toelaat dat emosies maak dat jy besluite neem en dat jy luister na raad
wat nie van God af is nie. God seën u met 'n wonderlike dag en mag u werklik waar met uitstek in hierdie dag sê, as jy vanaand by die huis kom, dit was 'n goeie dag. Dit was 'n vrugtevolle dag. Waarom? Omdat God my werklik waar deur sy gees gelei het. Ek gun u net die mooi, die beste en die wonderlike in hierdie dag. Die Here seën u, gaan in die vrede van die Here.